Goeiemôre broers en susters. Dit is lekker om saam met u vanmôre te aanbid. Toe ek my band gaan kies, toe wonder ek nou of ek die Kersfees een moet vat. Want ek hoor van die winkels in die dorp het al Kersfeesgoeders. Is dit so of nie? So ek moet miskien net anders as ek weer my oë knip, is Kersfees verby. Kom ons begin en dan sing ons 'n paar liedere sommer net lekker saam. Onthou, hierdie is alles deel van ons erediens en ons erediens vanmôre gaan hoofsaaklik oor twee woorde. Dit gaan oor dat ek die Here vertrou met my lewe en dat hy my versorg. En dat ek ook iemand dan moet wees wat mense kan vertrou en dat ek ook iemand moet wees wat dan versorg. So dis waaroor dit gaan. So ek wil hê met jou gedagtes daaroor so lank laat gaan, kan lekker sit en ontspan 'n bietjie, haal 'n bietjie diep asem en so vergeet 'n bietjie die goeders wat by die huis moet gebeur. En kom ons fokus op die Kers, op die lig. Ons bid vir kerke reg deur ons land, maar ook reg deur die wêreld. Want soos wat ons hier saam aanbid, so aanbid vanmôre ook mense in Engeland en in Frankryk en in die Midde-Ooste. Soos wat ons lof bring en soos wat ons hande opsteek om aan U te vat en te raak, so doen mense dit in Midde-Afrika. En saam met medegelowiges reg deur die wêreld, bid ons as gelowiges vir ons wêreld, vir ons land en vir ons gemeenskap. Vader, waarheen sal ons gaan, behalwe na U toe? Ons lewens is maar soos 'n oogwink. Ons lewens is maar soos die gras van die veld. Maar U is die ewige lig, wat lank reeds gebrand het voordat ons gelewe het. Wat vanmôre in hierdie vertrek brand. En wat ons weet, lank nog sal brand, as ons nie meer hier is nie. Amen.
Jesus, U is die weg, die waarheid en die lewe. U is die fontein van water, waaruit as ons drink, dat ons nooit weer dors sal word nie. U is die een, wat met U kruisdood, nie net vir ons sondes betaal het nie, maar wat ook ons lewens lewe wil gee. U is die een met wie ons dag tot dag wil praat, wil pleit, omdat U vir ons die voorspraak is by die Vader. Ons bid dat U ons sal help om so te leef dat ander in ons U raak sien. As ons vanmôre bely dat ons U vertrou, as ons vanmôre bely dat U ons versorg, laat ons ook versorgers wees. Laat ons handel en wandel waardig wees van gelowig wees. Amen. Wie van ons wat hier sit vanmôre gaan vir U raad gee oor die lewe? Wie van ons wat hier sit sal vir U 'n guns doen dat U verplig is om iets terug te doen? Uit U en deur U en tot U is alles. U is die Alfa, U is die Omega, die begin en die einde. Amen. En dis die Gees wat vanmôre hier is, wat vir my en vir jou groet. As ons bid na die Vader en ons bid na die Seun, dan is dit die Gees wat vanmôre vir jou en vir my versterk. Genade en vrede vir jou, van God ons Vader, van Christus ons Here en van die Heilige Gees. Kom ons staan en dan sing ons loflied.
wil vir jou twee goedjies gou vra voor ons aan die tekste toe begin beweeg. Die een is, wat is die ding in jou lewe wat jy beter wil doen? Wat jy klaar baie goed doen? Wat jy klaar baie goed doen? Wat is daai ding? Kry hom in jou kop? Wat jy sê, hiermee is ek regtig goed. Ek wil daai ding wil ek vat en ek wil hom nog sterker maak. Ek wil hom uitbou. Okay? Die tweede ding wat ek vir jou wil vra is, wat is die ding in jou lewe wat jy die graagste van ontslae wil raak? Wat jy weet, wat ander ouens pla, wat jy weet wat irriterend is, wat jy weet wat verkeerd is, wat jy weet jy, ek moet dit los. Dit werk nie vir my. Kry daai twee goed net in jou kop. As ons na die teks toe gaan van die wet, dan is dit baie interessant hoe die wet dan nou verander. Nee? In Eksodus 20 begin die wet deur te sê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Die interessante van die wet in Eksodus 20, en dit is hoe ons hom lees, is dat hy 'n klomp, kom ons met riglyne en reëls het. As jy nou verder gaan, dan sê hy, jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, jy moet die Sabbatdag heilig hou, wat ons nie mooi weet hoe om dit te hanteer nie, want ons gaan van hier af, we gaan ons winkels toe en ons koop, soos weet nie hoe ons dit reg doen nie, eer jou vader en jou moeder, jou moeder word nou al hoe oud en jou pa is 'n alkoholist, ons weet ook nie mooi hoe ons dit nou moet hanteer nie, maar ons moet ons ouers eer. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuig teen ander nie, jy mag nie met ander se huis begeer nie. Nou die Ou Testament sien, die ouens wat nou baie lees en baie skryf oor die Ou Testament. As jy die Ou Testament het 'n klomp, soos wat ons sal sê, dis hoe die maniere jy moet leef, en dan kan ons daai boksies tik. Ons het nie, hopelik het jy nie hierdie week moord gepleeg nie. Hopelik het jy hierdie week 'n ander man uitgelos, of jy het 'n ander vrou daarom uitgelos, so jy kan ook nie egbreek pleeg nie. En jy daarom nie die Here se naam eintlik gebruik nie, jy het nie gesê allerlei snaakse woorde en vervoegings nie. Maar dan kom die Here in die Nuwe Testament met 'n nuwe aanslag. Hoor net hoe begin hy, wanneer hy begin praat oor die wet. Dan sê hy, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel. Die eerste een sê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die slawerny bevry het, jy mag naas my geen ander God hê. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak. Die Nuwe Testament sê, jy moet, nie jy moet nie, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel. En dit is die grootste gebod. En reg deur die Nuwe Testament, en veral Johannes Evangelie, lê die spore van Jesus se liefde, wat 'n leefwyse word. Nou onthou jy die twee goed wat ek nou vir jou gesê het? So as ons nou na die wet kyk en ons kyk na die goed, is die vraag, die ding waarvan jy nou die meeste hou, pas dit in 'n Christelike leefwyse? Die ding waarvan jy die minste in die lewe hou, pas dit in 'n leefwyse van Christus, van 'n belydenis. Want waar die een reël was om te sê, dis wat jy moet doen en dis wat jy nie moet doen nie, is die ander een 'n beweging. Waar die een 'n boksie was, of 'n klomp boksies was, waarin jy kon sê, hierdie boksie maak ek toe, ek het dit nie gedoen nie, is hierdie in 'n rivier. Hy vloei. Jy leef. Jy word gekonfronteer, jy leef beter, jy leef moeiliker, jy leef uitdagender. Hy vloei en hy verander sy rigtings.
En dit is ons uitdaging. Is hoe roei ons op hierdie rivier? Want ons is nie meer hier met boksies nie. Nou een is dit verskriklik moeilik vir 'n klomp van ons om te skuif van boksies af na 'n rivier toe. Want ons is boksie mense, of lysie mense, of reeltjie mense. Anders is dit vir 'n klomp mense baie maklik om te skuif na die rivier toe. Want hulle is riviermense. Hulle vloei. En die probleem met vandag is dat boksie mense kry swaar. Riviermense kry swaar, want die rivier se kontoure verander weekliks. Verander week. Die spelreëls van die lewe verander weekliks. En ek kan 'n klomp goeters opnoem oor hoe goed verander. Ek hoef dit nie vir julle te sê nie. Maar die probleem is, ek en jy moet regop op die rivier bly op die kanoe. En dis waar geloof inkom. Want broers en susters, liewe kinders, jy gaan nie regop bly op die rivier nie. Jy wil nie eens probeer om regop te bly. Val sommer klaar om in die arms van Jesus Christus. Jy het nie die antwoorde nie. Miskien dink jy so, ek sê nou vanmôre vir jou, jy het nie die antwoorde. Want wat vandag goed is môre sleg, en wat vandag sleg is môre goed. En dit is wonderlik om aan die boot te sit en op die kanoe te sit en te sê, dit wat nou gebeur is sleg, en dit wat daar gebeur het is goed, of dit wat daar gebeur het is sleg, en dit wat hier gebeur het is goed. Dink net aan 'n simpel ding hoe die lewe verander, en dit is ons motorkarre. Ek hoor nou die dag, en ek gaan hom maar die kar se naam noem, want ek het nog nie baie van hulle hier rond gesien nie. 'n Volvo is nou al so gemaak, dat as jy jou hande op die stuurwiel hou, dan meet hy jou hartklop. En as hy agterkom, dat jou hartklop word te rustig, dan aanvaar hy jy raak aan die slaap, dan trek hy outomaties af. As jy ry en jy gaan te veel oor die wit streep, met ander woorde, jy wieg op die pad, dan lees hy die wit lyne, en hy trek af, en hy stop, want hy aanvaar dat jy in die slaap raak. En broers en susters, ek praat nie van oor 20 jaar nie, dis nou, ouens wat nou Volvo's koop, ek weet nie of hier 'n ou in ons gemeente is wat 'n Volvo ry nie, ek sal vir jou dit sê, dit is wat nou gebeur. Die nuwe cruisers is so, die nuwe Patrols is so, al die karre is nou so. So jy gaan nie bo op die boot lê nie, ek kan jou dit beloof, want jy gaan nie die antwoorde hê. Jy het gedink jy gaan leef tot jy 90 is, daar's meer mense, daar's al oor die 20.000 mense in Suid-Afrika wat oor 120 jaar oud is. Daar sal oor 10.000 mense wat in Suid-Afrika bly wat oor 110 is. Waarom gaan jy oud word? Waar gaan jy bly as jy so oud is? As ons vanmôre vir mekaar sê, ons is nie meer Ou Testamentiese mense nie. Ons tik nie meer boksies af nie. Ons is Nuwe Testamentiese mense wat sê, dit is die evangelie. Die evangelie gaan oor liefde. Die evangelie gaan daaroor dat ek in daai boot sit en sê, Here, waarheen sal ek gaan? Die kaarte wat ek hier uitdruk, hier onder my stoel, wat my oopmaak of my te sê waar die rivier moet heen gaan, werk nie. Want die rivier verander. Kom ons bid. Here, ons bely dat die riviere verander. Ons bely dat ons regtig nie antwoorde het nie. Dat ons baie praat en baie worstel, miskien is dit dalk maar die beste daar, dat ons praat en praat en praat. Want daarin lê daar ook 'n stuk wysheid as ons saam met vriende kan kuier. Maar Here, ons bely dat U is die God. En dat ek en my mede-kollegas vanmôre in hierdie gebou glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. Ons glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, die Here,
Ons Here wat ontvang is van die Heilige Gees en gebore is uit die Maagd Maria wat gelei het en onder Pontius Pilatus gekruisig is, wat gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het. En wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode en wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy gaan kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ons glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ek hoop dat toe ons nou oor die goed is bietjie praat van 'n leefwyse, het jy daai twee goed gevat waarmee jy nou sukkel. Die een wat nou vir jou lekker uitdaging is, omdat dit 'n gawe is en 'n passie is wat jy daar baie goed mee is, en die ander een waar jy nou mee worstel, dat jy dit ook vir die Here neergelê het. Sê Here, as ek dan die sondeel van die liefde oopmaak, hoe pas hierdie twee, kom ons noem dit dan maar boustene, hoe pas my kanoetjie onder hierdie? Terwyl hulle Johannes 10 gaan na kyk. Kom ons kyk net vir 'n oomblik na Johannes. Ek hoop hierdie reeks het jou al geïnspireer om Johannes te lees. Ek hoop regtig so. Johannes is 'n baie wonderlike boek. En Johannes wil eintlik twee goed die hele tyd vir jou sê. Hy wil vir jou sê, Jesus het jou lief, né? En die tweede ding wat hy wil sê, jy kan daai liefde nooit vir jouself hou nie, jy moet dit vir mense gee. So Johannes maak hierdie horisontale of die vertikale en die horisontale lyne maak hy baie sterk vas. Hy vat daai twee konstant. Dink nou maar net aan Johannes 1 waar hy begin het met die lig, waarin hy sê Jesus is die lig. En dan dink jy net aan die klomp tekste wat gaan daaroor dat jy sit nie 'n lig onder 'n maatemmer nie, jy sit nie, en hoe daai lig dan versprei word en hoe daai lig dan moet deurgegee word. En dan vat hy, en dit is keurig hoe hy dit vat, wanneer hy daai konsep vat van die lig, en dan begin hy dit verduidelik aan die hand van beelde en aan die hand van voorbeelde. En nou sal jy onthou, net so weer vir die interessantheid, jy kry nou Israel in jou kop, in die middel van Israel is Jerusalem, daar het Jesus gesterf en Johannes het daar 'n klompie volgelinge gekry, dan gaan hy op en hy gaan Samaria toe, en dan in Samaria, dink ek, word hulle arm en kry hulle swaar, en dan trek hy van Samaria af, trek hy Efese toe. So jy kan nou hoor in die manier hoe hy trek, is hy het nie net Israeliete by homself ingetrek nie, hy het 'n klomp shenanigans by homself ingetrek, hy het 'n klomp Samaritane en 'n klomp, noem hulle, alle vreemde ouens het hulle by homself ingetrek. En dan gaan hy van daar af, gaan hy dan Efese toe, en in Efese word hulle skatryk. Want Efese is 'n hawestad, so daar's baie besigheid, en dan wat hy daar doen, is hy bou dan daar 'n gemeente. En die interessante is, dat daai gemeente skatryk is, en die gemeente net langsaan is Paulus se gemeente van Efese wat baie arm is. So die twee gemeentes lê dan langs mekaar, en dan bou hy in daai verhaal van hom, die hele tyd bou hy dan hoe die lig wat jy ontvang, na die lig gegee moet word, aan oor grense heen, oor mense heen. As jy nou maar net dink aan Johannes 3, jy dink aan die Fariseërs, Johannes 4, die Samaritaanse vrou, en dan gaan jy aan, in Johannes 6, vertel hy die brood en die wyn, en dan sê hy, maar julle verstaan nie wie ek is nie. So gaan aan, kom ons kom nou by Johannes 10, en ons lees van Johannes 10 saam. Baie mooi gedeelte. Dit verseker ek julle, so hy is nou die hele tyd, hy is nou die hele tyd besig om hierdie twee goed deur te gee. En eintlik onder dit wil ek amper sê, is hy hele tyd besig om te sê wie Jesus is. So dit verseker ek julle. Wie nie deur die hek in die skaapkraal ingaan nie, maar van 'n ander kant af inklim is 'n dief en 'n rower. Maar hy wat deur die hek ingaan, is die skape se herder. Vir hom maak die hekwagter oop. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle naam en lei hulle uit. Wanneer hy al sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom af weghardloop, omdat hulle nie die stem van die vreemde ken nie. Hou net gou vir my dalk, skuis Trian.
Hou net gou vir my daar. Daar gaan dit oor vertroue. Die skape vertrou die herder. Punt. Dan kry jy nou laaste vers volg nie, maar van hom al weg het omdat hulle nie die stem van vreemdes ken nie. So hulle vertrou die Here. Okay? Vers 6 is so die keerpunt, dan het hy nou 'n nuwe beeld wat hy gebruik. Hy sê deur hierdie beeld het Jesus met hulle gepraat, maar hulle het nie verstaan wat dit was wat hy vir hulle wou sê nie. Toe gebruik hy 'n ander beeld. Toe sê hy, toe het Jesus verder gesê, dit verseker ek julle, ek is die ingang vir die skape. Almal wat voor my gekom het, is diewe en rowers, maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die ingang. As iemand deur my ingaan, sal hy goed word, gered word. Hy sal in en uitgaan en veiding kry. 'n Dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. So die tweede beeld is dan die beeld van die deur, waar hy sê jy gaan in, en dis die beeld waar hy sê as jy dan ingaan saam met my, as jy ingaan saam met my, dan is jy okay, dan gaan jy die lewe, jy gaan die lewe in oorvloed hê. En dis die woord versorg. So in die tweede een sê hy die geweldige sterk klem van ek versorg. Okay. Kom ons kyk, ek dink van julle het al van die videoklip gehoor en gesien, ek het nou die verkorte weergawe, so probeer hom lees. Dit gaan in kort daaroor, terwyl Drion vir ons opkyk, in Yellowstone Natuurreservaat in Amerika was daar 'n wolwe gewees wat uit is, die ouens het die wolwe doodgemaak, want hulle het die wolwe goeders geëet, en toe so 70 jaar terug, toe bring hulle wolwe weer terug. Ons het nou vanmôre gespekuleer, ons dink is so tussen 14, en die wolwe het die hele ekosisteem verander, omdat hulle wolwe is. Doodgewoon, omdat hulle natuurlik wolwe is wat diere vreet, het hulle die hele natuurreservaat verander. Dankie. Nou, onthou wat gebeur in hierdie klip, is die wolwe is wolf. En terwyl jy na hom kyk, dink ek, wil ek hê jy moet vir 'n oomblik dink, wat dink jy, wat gaan die impak wees as Christen is? As wolwe dit reg kan kry,
om so 'n verandering te bring. Wat gaan die impak wees as ek en jy as gelowiges? Kom ons begin van voor af. Die impak wat 14 wolwe gehad het in een van die grootste natuurparke in Noord-Amerika. Een van die grootste natuurparke. 14 wolwe. Wat dink jy sal die impak wees in ons gemeenskap, in ons land, in die wêreld, as gelowiges is dit wat hulle moet wees? Wat sal die impak wees? Die vraag is, broers en susters, en ons moet nou al die beelde maar op 'n manier by mekaar probeer hou, is as ek nou op die kanoe is, dan kan ek probeer om my eie rigtings in te roei, en ek kan my eie reëls maak, en ek kan my eie goedjies maak en myself regverdig maak. Of ek kan sê, ek vertrou die Here. En as ek die Here vertrou, dan is hy die herder in my lewe. En hy sal my bo die water hou. Hy gaan my versorg. En die impak wat ek rondom my mede-roeiers gaan hê, gaan sterker as dit wees. Gaan groter as dit wees. Dit bly vir my altyd vreemd, broers en susters, dat ons as gelowiges moet hoor wat is 'n minimumloon wat jy jou werkers moet betaal. Hoe is dit moontlik dat jy 'n gelowige is en 'n sekulêre regering moet vir jou sê, dis wat ek dink wat jy jou mense behoort te betaal? Hoe is dit moontlik dat 'n sekulêre regering vir jou moet sê, daar moet 16 dae wees van geweld of nie geweld teen vrouens en kinders? Hoe is dit moontlik dat 'n sekulêre regering vir Christene, want dit is wat ons sê ons is so net so rap so die 70% in die land is Christene. Hoe is dit moontlik
dat 'n sekulêre regering vir jou moet sê, man, julle lieg. Die manier hoe julle mans en hoe julle vrouens hanteer is bedrog. Die manier hoe julle ander mense hanteer is skandelik. Ek sal wette maak. Ek sal die polisie bring om seker te maak dat jy nie jou vrou slaan nie. Ek sal 'n wet maak sodat jy nie jou kinders moet slaan nie. Want paas slaan hulle kinders tot in die hospitaal in. Gelowige toegewyde paas wat in die NG Kerk sit, slaan hulle kinders tot hulle in die hospitaal is. Slaan hulle vrouens dat hulle vrouens moet gemering aansit vir 2-3 weke. Dis wat Johannes se probleem is. Dis wat Johannes die hele tyd probeer sê. Hy sê, verstaan jy dan nou nie? Verstaan jy dan nie as jy sê, ek volg Jesus Christus? As jy dit sê, dan moet die egtheid vanselfsprekend wees. Dan moet die manier wat jy jou familie hanteer, die manier wat jy jou geloofstokkie na jou kinders toe oorgee, die manier wat jy leef, wat jy met mense praat en oor mense praat, die manier moet van egtheid praat. En dit het die Israelies nie verstaan. Die Jode het dit nie verstaan. Die Jode het nie verstaan, want hulle het gehoop Christus gaan kom en Christus gaan met geweld alles verander. Hulle het gedink Christus gaan in vorm van ons beeld, hy gaan die rivier kontoure gee, sodat die rivier sekere rigtings kan vaar om al die ander ouens af te gooi. En hy het dit nie gedoen nie, hy het die rivier gelos, laat die rivier vloei. Die prosesse in die wêreld vloei. Die immigrante word al hoe meer, die hongeres word al hoe meer, die armlastiges word al hoe meer. Die geweld word in 'n sin al hoe meer. Die vraag bly, hoe reageer ek en jy as gelowiges hierop? Ek het net die beeld gebruik vir 2 woorde basies. En vir jou te sê, en obvious was nou die aard van die saak vir my, want die preek begin maar altyd eers by jouself. Vertrou die Here. Vertrou die Here. Broers en susters, kom ons vertrou die Here. Kom ons vertrou die Here. Die tweede wat ek dink wat belangrik is uit daai gedeelte, veral uit die tweede gedeelte is, die Here sal vir jou sorg. Hou op vorentoe kyk. Want dit gaan nie werk nie. Dit gaan nie werk dat jy hier sit en sê, kyk wat gaan in die land aan nie. Dan moet jy hier sit en sê, kyk wat gaan in die wêreld aan. Want in Frankryk staak al die ouens hulle geel baadjies aan. In Hongkong skiet hulle nou al, ek wil amper sê by die 10 begin hulle nou al doodskiet. So dan moet jy eerlik wees as jy praat oor God se versorging. As jy vertroue in God van praat, dan moet jy eerlik wees. Want dis die teks wat ek vanmôre vir jou gee. Dis uit die Bybel uit wat ek vanmôre vir jou gee. Ek gee vir jou 2 woorde en ek sê vir jou raak rustig, want God kan jy vertrou. En ek sê vir jou raak rustig, God sorg vir jou. Nou kom ons gaan nou terug na die begin van die Erediens. Ek het vir jou nog 2 woorde gevra. Jy het hulle. Jy het die een wat jy sê, ek gaan hierdie goed doen, want ek is goed daarmee. Broers en susters, I put the gauntlet down. Kom ons doen die goed waarin ons goed is. As jy 'n goeie onderwyser is, wees 'n goeie onderwyser. As jy 'n goeie buurman is, wees 'n goeie buurman. As jy 'n goeie besigheidsman is, wees 'n goeie besigheidsman. Maar kan ek ook net vra, wees 'n goeie man vir jou vrou. Want anders kan ek jou nie vertrou nie. Ek kan jou nie vertrou
dat jy buite rondloop, en jy die image het daar buite, maar as jy by die huis kom, is jy die grootste vader. Die tweede woord, is die woord wat jy nog gekies het om te sê, dit wil ek verander. Verander dit. Werk daar, maak vrede daarmee. Jy sal dit wat met jou gebeur, of dit wat sleg was, sal jy nooit kan uitskeer en weggooi nie. Maar jy moet dit versorg. Want God wil jou versorg. So versorg daai stuk seer. Want in daai twee woorde van Johannes 10 kom die laaste sin by, dan sê hy, as jy hierdie twee goed saamvat, en ek het nog twee goed wat ek dan aanhaak, wat jy in jou kop aanhaak, dan kan jy lewe, en dan kan jy oorvloed lewe. Kom ons wees die wolwe in ons wêreld. En kyk die impak wat 'n wolf het. So moenie dink jou impak is gering nie. Werk, want die dag kom nader. Here, dankie dat ons U kan vertrou vanmôre. Dankie dat ons in die sorg kan sit. Amen. Van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by en met jou bly.